Na die skoknuus dat professor Russell Botman saterdag in die vroege oggendure gesterf het, stroom die huldeblyke van oral af in. Ek gesels nou met Dr. Llewellyn McMaster, projekleier van die Centrum vir Inklusiwiteit aan die Universiteit van Stellenbosch, maar ook een ou vriend en studentemaat van professor Botman. Hallo Llewellyn, vertel ons asseblief meer van jou geskiedenis met professor Botman. Ja, dit kom een redelike lang tyd aan, maar vooral van die 80er jare, toe ek student in theologie by IWK was. Ek het in 76, eintlik met my eerste jaar, ek het eerst BSc gedoen, so kennis geneem van Russell, as eerste jaar en hy toe op die SR daar, maar die verhouding het basis eerst in die 80er jare begin toe ek terug is IWK toe om theologie te swat. En ons uit die afdelingszaak ook in die selde kerk, die destijds is NG Sendingkerk, wat later toe die VGK geword het. Ek het toe ek as studentenleraar aangestel is in 1996, was hy docent al by IWK. En soos gesê het, moes ons die oorgang van ons theologische opleiding na Stellenbosch van IWK of faciliteer en bestuur. So ons het nou saamgewerk. En die aard van die saak ook toe ek nou wat later 2008 as studentedekaan aangestel is by Stellenbosch, het ek op die rektorse bestuurspan gedien en het die mens redelijk op een wekelikse basis mekaar gesien en die aard van die saak saam vergaderings gehou en so. So, dis een lang tyd, een groot deel van julle levens wat half parallel afgespeel het, dit moes een geweldige skok gewees het. Het was een totale skok. Ek was nog saterdag op pad na begrafenis van onze ou rugby coach. Ek het daarom so'n bietjie rugby gespeel op IWK en toe ek die nuus kry. En jy weet, ek het kon nie tot die einde van die diens bly nie, omdat ek basis in skok gewees het oor die nuus van Russell se heengaan. Die afgelope tyd was daar ewige kritiek teenoor voorheen Afrikaanse universiteite oor hul transformasieproses en professor Botman se benadering teenoor transformasie was sagkens. Wat beteken dit vir jou? Ek dink dit is belangrik. Ek sê dit altyd vir mense dat 'n mens besef dat elke instelling het sy eie unieke geskiedenis. Dat is beteken dat dit 'n bepaalde benadering wat by 'n ander by een universiteit werk, sal nie noodwendig by 'n ander universiteit dien. Ek dink dis maar in die lewe ook so, as studentenleraar wat met teologische studenten gewerk het, het ek dieselfde vir hulle gesê, elke gemeente het sy eie story, wil daar type van ding. So ek dink, Russell was ook wys genoeg om dit te besef, dat Stellenbosch eie unieke geskiedenis het, dat ons moet verstaan die dinamika van Stellenbosch, wat wie die mense is wat daar studeer, wie die mense wat daar studeer het, en die invloede en die gesprekke van die konvokasie bijvoorbeeld en so aan. En ek denk, dit was sy manier om met wysheid en soos ek ook genoem het in Helderblik, om met skerp onderscheidingsvermoë die proses by Stellenbosch te bestuur. So vir baie mense het gelyk dus dat ons stadiger beweeg. Maar ek dink in terme van die dynamika was dit belangrik, en dit is waar ek waardering gekry het vir Russell, dat hy het duidelik geweet waarheen ons op pad is. Ja. Hy het duidelik verstaan dat, en dit het hy dikwels gesê, dat ons wil nie een Stellenbosch wat net Afrikaans of net Engels is nie. Ja. Ons het, die universiteit het baie duidelik en onomwonde gesê, ons gaan van ons kant af seker maak dat Afrikaans beskerm word. Nou, vir sommige mense, soos ek sê, het dit nie dalk nie goeie sein uitgestuur, vir ander was dit weer een slechte sein, jy weet, dus ek praat van die winde van twee, die dwarswinde van albei kante, jy weet. So, ek dink, dit is een kwestie van, wat is die regte ding vir Stellenbosch? En Russell, dink ek, het sy kop was baie duidelik en helder daar oor. En het hy bepaalde benadering gevolg. Wat denk jy is professor Botman se nalatenskap en waar staan die Universiteit van Stellenbosch dan nou? Ek denk die groot nalatenskap is vir my
soveel gesprekke, soveel strategische beplannings wat ons gewees het en wat nou gestalte gekry het in die formulering van 'n nuwe visie vir hierdie jaar wat deur die raad aanvaar het, is juist die ding van toekomsgerigtheid, met innovasie, toekomsgerigtheid en natuurlik inklusiewe Stellenbosch. En ek dink, Rafael het ons telkens daarin herinner, ons kan nie terugkyk nie. Ons werk nie vir onsself eers nie, ons werk vir 'n toekoms, vir ons kinders wat gaan kom om Stellenbosch 'n beter plek te maak. Dit is alom bekend, jy weet, die hoopprojek wat so 'n sterk element in sy teologie was, jy weet, in sy proefskrif wat hy geskryf het, sy hele benadering, sy intree, rede as rektor, het hierdie element van hoop. Nou, vir sommige mense is dit, jy weet, as vals hoop en dit en al die, maar jy weet, vir ons, vir al die teologiese oogpunt, is dit nie vals hoop nie, dit is hoop op werklikheid, wat die werklikhede in die oor staar, wat met die werklikhede in gedagte 'n vaste toekoms beplan, jy weet, padwysers vir hierdie toekoms. So dit is nie maar net hersenskim wat ons nagejaag het of weet okay. Of ander ding. Dit is die konkrete werklikheid. Baie dankie dokter, ons waardeer dat jy vanoggend met ons gesels het, vooral in hierdie tyd. Dit was dokter Llewelyn McMaster van die Universiteit van Stellenbosch.